Moikies, welkom terug. Dis Tannie Andriet en Karin. En dis tyd vir my tyd met Jesus. Vandag is ons storie se naam Vleers in die lig. Josef en Maria, nie die twee in die Bybel nie. Josef en Maria was op 'n piknik saam met hulle mama en papa en hulle ooms en tannies en hulle niggies en neefies. Na middagete het die wind begin waai en hulle oom het gesê: "Dis tyd vir my om vir jou te wys wat 'n verrassings ons vir julle het." Met die maak hy 'n boks oop en haal 'n paar vleers uit en 'n paar boetjies. Toe sê hy: "Het julle geweet dat vleers kan nie vlieg nie en seilboetjies kan nie beweeg nie?" Tensy daar wind is nie. Hy het aangehou om te verduidelik. Die wind waai want daar is warm en koue lug en hulle ontmoet mekaar en beweeg oor mekaar. Danksy die wind het ons baie pret met vleers en seilbootjies. Wat van ons? Wat dink jy kan ons leer uit hierdie storie, Karin? God het alles baie kreatief geskep sodat ons kan pret hê met alles en die wind en lekker kan speel met vleers en seilbootjies. Ja, dit wat God geskep het is nie net funksioneel nie, dis ook mooi en dis ook lekker. Het jy al geweet dat God kan lag? Ja. Ja, die Bybel sê so. Karin, sal jy asseblief vir ons bid? Ja, ek sal vir ons bid. Dankie, liewe Jesus, vir die lekker wind wat waai in die bome. Amen. Amen. Kom ons lees wat sê die Bybel. In Prediker 11 vers 5 sê dit: "Net so min as wat jy die pad van die wind ken, of weet hoe die liggaam lyk in die skoot van 'n swanger vrou, net so min verstaan jy die werk van God wat al vir alles verantwoordelik is." Ja, partykeer verstaan ons nie altyd hoe alles werk nie, maar ons kan die Skepper daarvan vertrou. En wie is die Skepper? God. God. Dankie maatjies dat julle saam met ons gekuier het. Ons sien julle volgende keer vir my tyd met Jesus.